Ek was 'n gangster. En nie enige gangster nie, ek was 'n heavy gangster in die sens van ek het my alles gegee vir die organisasie om hulle te wys dat ek support julle gangsterorganisasie. Maar dit was nie die moeite werd vir my gewees nie. Binne in die tronk het ek gedink daar is nie meer hoop vir my nie. My gangstervriende kom visit my nie. Daar was min goed om te doen in die tronk behalwe om 'n bietjie tyd te gaan spendeer by Bybelklas. Net om jou tyd te laat gaan, te laat flow. Maar ek het min geweet dat in die Bybelklas is daar woorde van hoop, woorde van freedom, woorde van vryheid. Al woorde wat ek onthou nou nog is, toe sê ek vir daai suster, "I want to give my heart to Jesus." En weet jy, die suster het stil gestaan met alles Bybelstudie en sy neem my en sy dra my op na die Here toe en sy doen 'n gebed vir my en ek bely. En toe ek bely en ek neem die Here aan as my verlosser en saligmaker en as my redder, toe change alles vir my. My oë het oop gegaan soos 'n Paulus se oë oop gegaan het op die pad van Damaskus.